Psalm 142, elke dag 'n psalm verder. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. En vanmôre is die hart van Psalm 142, my klagtes lê ek voor hom. Ek lees vir jou vers 2, 3 en 4 vanmôre. Dawid roep en hy sê, ek roep tot die Here. Ek pleit om die Here se genade. Ek stort my klagtes uit voor hom en vertel hom van my kwellinge. Wanneer ek moed verloor, dan ken U my pad. Op die pad waarop ek loop, het hulle vir my 'n struik gestel. Vir jare was Dawid onregverdig deur koning Saul aangeval. Koning Saul was 'n magtige man, maar was ongelukkig geestelik swak. Vir my blyk dit dat hy deur sy emosies beheer was. Sy woede, bitterheid en jaloersheid was blykbaar uitsluitlik op Dawid gerig. Saul se haat van Dawid was irrasioneel en alles verterende. Van sy kant het dit gelyk of Dawid sy bes doen om dinge te laat werk, selfs al het dit beteken dat hy Saul vermy het. Hy het nie vir Saul teëgestaan of getart nie, hy het nie gestry, geraas of beklei nie. Dit lyk egter asof niks wat Dawid gedoen het hierdie situasie gehelp het nie. Dawid se situasie met Saul sou wees soos om 'n baas te hê wat ons guts haat. Hulle het fout gevind met alles wat ons gedoen het en nuwe maniere gevind om ons lewens te versier. Die meeste van ons baase probeer ons egter nie doodmaak soos wat Saul vasbeslote was om aan Dawid te doen nie. Op vlug van die koning het Dawid uiteindelik skuiling in 'n grot gesoek waar hy hom tot God gewend het. Psalm 142 is 'n kragtige gebed. Vanmôre wil ek sê hierdie psalm vertel vir my en vir jou, U verstaan altyd. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat elkeen van ons in hierdie dag net ons storie vir U kan vertel en dat U weet waar ons is. Party voel dalk vandag asof hulle in 'n grot wegkruip. Ander voel dalk asof omstandighede net vir hulle te veel word en daar nie uitkoms is nie. Maar U weet alles, U verstaan alles en ek dank U dat U antwoord. Dankie dat U 'n plan het vir elkeen van ons se lewe en besig is om ons op die plek te kry waar U ons wil hê. Ons glo dit. Ons loof U vandag in Jesus naam. Amen.